Woestynvisvanger uit Eastern Approaches deur Fitzroy MacLean. Vertaal deur Hendrik Jansen. Op pad na die adjudant-generaals afdeling van die algemene hoofkwartier het ek vir David Sterling raak geloop. Hy was 'n tweede luitenant in die Scots Guards en ek en sy broer Pieter, daardie tyd sekretaris by die ambassade in Kaïro, was ou vriende. David was 'n lang, donker, stewig geboude jongman met 'n manier wat gewoonlik duister was, maar soms besonder paraat. Hy het my gevra wat my planne was en voorgestel dat ek by die spesiale lugdiensbrigade, die SAS, aansluit. Wat is die SAS, het ek gevra. Hy het verduidelik dat het nie eintlik 'n brigade was nie, maar meer soos 'n peloton. Hulle het slegs 'n brigade genoem om die vyand te verwar. Maar dit was iets goeds om deel van te wees. 'N maand of twee gelede, na die kommando waarmee hulle saam na die Midde-Ooste gekom het, ontbind het, het hy en 'n paar vriende die SAS op die been gebring. Daar was toe omtrent 'n half dosyn offisiere en 20 of 30 manne met ander range. Hy is bevorder tot kaptein en hy het bevelvoerder van die SAS geword. Hy het direk aan die opperbevelvoerder gerapporteer. Ek het gevra omtrent die betekenis van spesiale lugdiens en hy het verduidelik dat dit beteken dat almal valskermopleiding moes ondergaan. Dit het belovend geklink. Ek het gesê dat ek graag wou aansluit. Om met 'n valskerm te spring was slegs deel van die opleiding. Tot dusver het die SAS slegs een valskermoperasie onderneem en dit was alles behalwe 'n sukses. Hulle moes op die verkeerde plek spring. Hulle het gesukkel om by die teiken uit te kom. Hulle het oneindige probleme ervaar. Hulle het heelwat van hulle manskappe verloor en hulle aansien by die hoofkwartier het erg gedaal. David het tot die gevolgtrekking gekom dat om met 'n valskerm in die woestyn te spring nie juist die beste manier is om jou teiken te bereik nie. Die oorlewendes van die eerste operasie is deur die lang afstand woestyngroep, die LRDG, opgepik. Dit was 'n spesiaal toegerus en opgeleide eenheid, wat die vorige jaar hoofsaaklik vir kenningsdoeleindes gestig is. In patrollies van omtrent 'n half dosyn voertuie, wat uit die aard van die saak hulle eie water, petrol en sovoorts moes saamneem, het hulle ver in die uitgestrekte eindeloosheid van die waterlose woestyn inbeweeg. Die dorre landstreek het vir honderde myle suid van die relatiewe klein kusstrook waar die woestynoorlog gewoed het, gestrek. Die LRDG het hulle dus rondom die flanke van die twee weermagte beweeg en weer myle agter die vyandelike linies hulle plek ingeneem. Daar het hulle weke lank in die woestyn met hulle gekamoufleerde voertuie weggekruip, vyandelike troepbewegings dopgehou en met heelwat belangrike inligting teruggekeer. Die woestyn, veral daardie deel wat kampstig vyandelike terrein was, het vir hulle 'n tweede tuiste geword. Ons het die LRDG nodig gehad om ons terug te besorg, want die gedagte dat ons vervangbaar of 'n kamikaze eenheid was, is deur almal sterk afgekeur. Waarom dan, was David se vraag, kon ons nie gebruik maak van die LRDG voertuie
om ons na die operationele gebied te neem nie, of ten minste tot by 'n plek waarvandaan die tekens te voet bereik kon word. Dit sou veiliger, gerieflijker en bovenal 'n meer praktiese manier wees om ons bestemming te bereik, as om met valskerms te spring. Dit sou verder nie 'n probleem wat tyd betref veroorsaak nie, want die LRDG kon groot afstande baie vinnig aflê. Van daardie tyd af het die LRDG sy deskundige kennis van die woestyn, vaardige navigasie en eerste rangse administrasie voorsien. Absolute noodsaaklikhede waar jou lewens en die sukses van 'n operasie daarvan afhang om op die regte tyd op die regte plek te wees en om genoegsame kosvoorrade, brandstof en water vir die duur van die tocht te hê. David se bydra was die slaankrag en wat hy aan die onderneming gebring het en aan die beplanning en uitvoering daarvan. Dit wat Lawrence die irrationele tiende, soos 'n visvanger wat oor die water flits, genoem het. 'N roekeloosheid wat nooit misluk het nie, 'n gawe van waaghalsige improvisasie, wat die vyand constant verras het. Die vennootskap wat gevolg het, was besonder vrugbaar. Die beste tekens was die vliegvelde. Vandaar af het die Luftwaffe en hulle Italiaanse bondgenote gereeld ons konvooie, waar hulle pad oopgeveg het deur die Middellandse See na Malta, en ons uitarmee, wat teen daardie tyd teruggedryf is tot teen aan die Egiptiese landsgrens, aangeval. Hierdie woestynlughawens was honderde myle agter die linies geleë en nie sterk bewaak nie. Draadversperrings, 'n paar masjiengeweer, wagposte en so af en toe 'n patrollie is beskou as voldoende beskerming. Na deeglike bestudering van die stand van sake, was dit moontlik om onder die dekmantel van die nag deur die draadheining te glip en onopgemerk ladingspresante springstof aan die vliegtuie, daar waar hulle verspreid op die vliegveld gestaan het, te plak. Die springstof, wat met brandbomme gemeng was vir betere resultate, is in handige houertjies verpak en voorsien van 'n instrument wat bekend gestaan het as 'n penpotlood. Dit kon gestel word om die lading na 'n tydsverloop van 'n kwartier of 'n halfuur te laat ontplof. Dit het die aanvallers kans gegee om, voor die ontploffing en die alarm gegee is, 'n myl of twee van die woestynsand tussen hulle en die vliegveld te plaas. Al wat daarna oorgebly het, was vir hulle om by die LRDG voertuie uit te kom, waar die in die woestyn op hulle gewag het. Met die werkswyse het David in die daarop volgende maande 'n reeks suksesse behaal, wat die hoogste verwagtinge van diegene wat die onderneming ondersteun het, oortref het. Die een operasie was skaars afgehandel, of hulle was klaar besig met die volgende een. Sodra die vyand bewus geword het van die teenwoordigheid in een gedeelte van die woestyn en aanstaltes gemaak het met die teenmaatreëls, het hulle op 'n ander plek aangeval, altyd in 'n gebied waar hulle die minste verwag het. Die element van verrassing, die sleutel tot sukses in enige guerrilla oorlogvoering, was nog nooit briljanter uitgebuit nie. Kort voorlank het die aantal vliegtuie wat op die grond verwoes was, maklik op meer as 3 syfers gestaan. Ten einde hulle agterhoede te dek,
was die vijand verplig om meer en meer van hulle frontlinietroepe terug te trek. En dit was alles gedoen met 'n handjie vol manne, 'n paar pond plofstof en 'n paar honderd patrone.